Môre almal, welkom by ons eerste Afrikaanse kerkdiens op die internet. Ons is so bly julle is hier saam met ons. Ons gaan hierdie diens baie lekker geniet. My Afrikaans. Kom ons bid saam. Jesus, ons welkom U in ons huise in en in ons harte in. Soos wat ons vir U sing en prys vanoggend, bid ek dat U teenwoordigheid sal rus in ons huise. Ons gee ons harte vir U en ons bid dat U ons sal kom verander en ons meer sal leer oor U met die boodskap. Ons is so lief vir Jou. Amen. Goed, ons gaan almal saam sing. Julle kan staan en julle self regmaak in julle huise. Jy gaan een liedjie speel en ons gaan net saam vir Jesus lof en prys gee. How great the chasm that lay between us, and how high the mountain that I could not climb. So in desperation I turned to heaven and spoke Your name into the night. And through the darkness Your loving kindness, it tore through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Oh, Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven, 'cause the King of Kings calls me His own. Beautiful Savior, I'm Yours forever. Oh, Jesus Christ, my Lord. Come on, let's sing that again, the cross. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings called me His own. Beautiful Savior, I'm Yours forever. Oh, Jesus Christ, my living hope. So hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, oh, death has lost its grip on me, 'cause You have broken every chain. There's salvation in Your name, Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. And out of the silence, our roaring lion declared the grave has no claim on. Come on, every voice. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on.
thanks right now. Thank you, Lord. How we love you, God. As jy nog liedjies wil sing voordat ons na die boodskap luister, kan jy na revolutionchurch.co.za/TV toe gaan en jy sal 'n lysie sien daarso wat nog liedjies het wat jy na kan luister. Ek gaan nou die tiendes en offerhandes opneem. Jy sien, hierdie versie sê vir ons dat God omgee oor elke klein ding in ons lewe. Hy gee om oor alles wat jy nou deurgaan. En so, dit is hoekom ons hom kan vertrou met ons finansies en met ons harte en met ons lewens. Ek wil julle aanmoedig om aan te hou, om te gee soos wat julle het. Ons het baie mense gehelp om kos te kry in hierdie tyd dit is 'n moeilike tyd vir almal en ons het almal gehelp met kos wat ons kan en ons wil nog vir mense help. So hou asseblief aan om vrygewig te wees en moenie bang wees dat die duiwel van julle gaan wegvat, julle sekerheid finansiëel nie. Gee julle worries aan God en hy gaan na julle kyk. Kom ons bid gou saam vir die tiendes en die offerhandes. Jesus, ek bid dat jy elke hand wat nou gee sal seën. Aanvaar hierdie tiendes en offerhandes as 'n lof aan U. Ons gee dit vir U nou in hierdie oomblik, nie omdat jy vir ons goed teruggee nie, maar ons weet dat jy ons ook seën wanneer ons gee, net soos wat jou seun gegee het. Ons is lief vir jou, Jesus. Amen. Paar jaar terug het my vrou my surprise. Weet, sy love surprises, ek doen nie, maar dit was pretty cool. Sy het vir ons kaartjies gekry om 7 uur op 'n boot te gaan op die Swan River in Perth, Australia. Ons het baie mooi beplan en ons het seker gemaak dat alles reg is vir die groot dag. Die groot dag het gekom, ons het vertrek, ons het mooi aangetrek en 7 uur aand het ons daar gearriveer in die parkeerarea. Ons daag daarop en daar is niks. Daar is niemand daar nie. Ons kyk weer na die kaartjie en onder aan die kaartjie staan daar geskryf, alle tye is vir die oggend. Sy het gehuil, ek het gehuil, ons albei het gehuil, ons het opgemaak. Maar dit het my laat dink, nee. Hoe baie keer mis ons sulke eenvoudige boodskappe? Sien, as jy die boodskap mis, dan kan dit detrimental wees vir jou. Ek bedoel, jy kan jouself in die verkeerde plek, in die verkeerde area, op die verkeerde tyd vind. En ek dink baie keer wanneer dit kom by die boodskap van Jesus, mis ons dit verskriklik baie gou. En dit word detrimental vir ons geloof. En ons kan dit self op 'n plek vind waar ons nie moet wees nie, wat ons onderskat en ons mis die boodskap van Jesus. So ons begin hierdie nuwe reeks oor Jesus. Want ek het al soveel mense ontmoet in hierdie afgelope tyd, wie die boodskap van Jesus heeltemal mis. Hulle het dit verminder tot 'n boodskap van moraliteit en van goed en van sleg. Tog is die boodskap van Jesus soveel dieper as net goed en sleg. Eintlik het Jesus gekom nie om slegte mense gesond te maak nie, maar eerder om dooie mense lewendig te maak. En ons sien dit in Matteus 9. En in Matteus 9 gaan oor hierdie Joodse tollenaar, Matteus, die tax collector wat almal gehaat het, nê? Niemand het van hom gehou nie. As jy regtig op weet, die tollenaars van die dag was soos die mobsters van die Roman Empire. En die Romeine was ook net so sleg. Hulle sou sommer die mense kruisig in die strate, die vroue verkrag en die kinders in slawe verander. So 'n tollenaar was 'n Jood, hy het vir die Romeine gewerk
En hy het ook baie keer 'n bietjie ekstra geld gevat van die ander Jode, sodat hy homself kon ryk maak in sy werk. Geen wonder die mense het tollenaars gehaat nie, geen wonder die mense het gedink hulle is skurke, hulle is boewe, hulle is sleg en hulle is korrup. Maar tog was die boodskap van Jesus so groot, dat Jesus tyd saam met die mense spandeer het. So Matteus 9 sien ons vir Jesus, hy kyk na Matteus, en hy sê toe vir Matteus in Matteus 9 vers 9, kom, volg my, en word my disipel. Let op wat Jesus sê nie, hy sê nie, voltooi eers hierdie vorm Matteus, hou eers op vloek, trek eers ander klere aan, voordat jy my volg nie. Nee, Jesus sê, al wat jy moet doen is, om my te volg. Jesus wys vir jou en vir my, dat ons aan hom kan behoort, nog voordat ons glo. Want Jesus wil hê dat jy en ek, 'n verhouding met hom wil hê. Hy sê, jy behoort saam met my. Nog voordat jy enigiets probeer verander, kom loop net saam met my. So Matteus staan toe op in die volgende vers, en ons sien hoe Jesus in sy huis, saam met hom sit, en eet, en hulle chill, en daar's 'n groot partytjie. En ook in die huis, is daar ander tollenaars by die partytjie. Imagine die nuus op social media, Messia gesien saam met mobsters. So wat gebeur? Wel, dieselfde ding gebeur as wat vandag sou gebeur. 'n Groepie religious mense daag daarop, die fariseërs. En al wat hulle dink is, skande! Jesus party, saam met hierdie sondaars, hierdie misfits, hierdie slegte mense. Hulle sê hierdie in Matteus 9 vers 11, hulle sê, hoe kan julle leermeester met sulke immorele karakters saam eet? So Jesus kyk vir hulle, en ek love Jesus' reply, en moet dit nie mis nie, want jy wil nie sy boodskap mis nie, en hy sê, ek het gekom, om sondaars na die koninkryk te nooi, nie mense wat dink, dat hulle al reeds goed genoeg is nie. Met ander woorde, Jesus sê, dat niemand is goed, sonder hom nie. Sonder hom is niemand goed nie. Almal kort 'n dokter, almal is sondaars. Of jy dink jy is goed, of jy dink jy is sleg. Almal het hom nodig, en dis die goeie nuus van die boodskap van Jesus, dat hy vir almal gekom het, en dat almal genade nodig het, en as ek en jy hom vra, sal hy dit vir ons gee. Maar kom ek vra jy dit vandag, as jy regtig eerlik is met jouself, het jy sy boodskap bietjie gemis? En vind jy jouself in religion en judgment teen ander mense? Vind jy jouself in 'n parkeerarea waar jy almal kritiseer om jou, want jy die boodskap van Jesus totaal en al gemis? Jy sien, religion lei altyd na trots of na wanhoop. Trots, want ek dink ek's beter as jy, of wanhoop, want ek dink ek is nie so goed soos jy nie. Of miskien kyk jy en jy sê, ja wel, ek ken hierdie boodskap van Jesus, dit is goeie storie en is great, maar dit beteken nie regtig iets vir my nie. Ons almal is skuldig om Jesus net 'n deel van ons lewe te maak, in plaas daarvan om Jesus ons hele lewe te maak. En ons sien hierdie in die storie van die jong ryke man in Markus hoofstuk 10. En so baie van ons kan identifiseer met die jong ryke man. Maar jy sien, ons moenie die boodskap van Jesus onderskat nie, want dis presies wat hy gedoen het. In Markus hoofstuk 10 vers 17 sê hierdie jong ryk man, hy sê, goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te kry? Highlight daai woord doen. Want vir baie van ons gaan dit net oor die doen. Wat moet ek doen sodat Jesus my lief kan hê? Wat moet ek doen sodat Jesus na my kan kyk? Maar tog is die boodskap van Jesus dat dit nie gaan oor wat ons kan doen nie, maar wat hy klaar vir ons gedoen het. Die boodskap van Jesus gaan alles oor hom, en gaan alles oor sy genade en om vergifnis van hom te ontvang. Jy sien, religion gaan als oor om trots te wees wat ek en jy kan doen. Maar die boodskap van Jesus is om trots te wees op wat hy al reeds vir ons gedoen het. Jesus is nie 'n goeie leermeester nie. Hy is ook die verlosser en die saligmaker van ons wêreld. Jesus het nie gekom vir perfeksie nie. Hy het gekom om 'n verhouding met jou en met my te hê. So ons moet onsself vra vandag, wie is Jesus vir jou?
Is Jesus net moraliteit vir jou? Of is hy meer? Sien, as Jesus meer is, dan verdien hy meer van ons. Hy verdien als van ons. So, ek wil vir jou oomblik gee, net om 'n bietjie oor te dink. Is Jesus jou leermeester? Of is hy God? So miskien het jy weggeloof in die kerk af, miskien het jy nog nooit eens van Jesus gehoor nie. Maar jy moet weet dat vandag Jesus staan by jou hart en hy klop aan jou deur en hy sê, luister, ek wil 'n verhouding met jou hê. So ek wil vir jou bid. Kom ons vat 'n oomblik. As dit jy is, maak sommer net jou oë toe, dan bid ek gou vir jou. Sê net hierdie daar in jou huis saam op. Sê net, Jesus, vandag kom ek na jou toe, ek gee vir jou my hart. Ek glo dat jy God is. Ek glo dat jy dood gegaan het vir my op die kruis en ek glo dat jy weer opgestaan het uit die dood uit. Papa, ek weet nie wat dit alles beteken nie, maar gee net my lewe oor aan U. Wys my hoe om te leef vir U. Amen. As jy daai besluit vandag geneem het, kan ek jou vra om vir ons te e-mail. Op ons webwerf is daar 'n klein vormpie wat jy kan invul, of stuur vir ons 'n boodskap op Facebook of op YouTube, en ons sal love om met jou te connect na die tyd en vir jou goedjies te stuur, net sodat ons jou kan help op hierdie journey.